Welkom by ons lesing oor die rekeningkunde vir BTW in verskeie transaksies. Ons sal ondersoek hoe om standaardtarief, nultarief, vrygestelde en nie toelaatbare items in joernale aan te teken en sodoende voldoening aan BTW-regulasies te verseker. Standaardtarief transaksies behels die heffing van BTW teen die standaardkoers op die meeste goedere en dienste. Dit is van kardinale belang om hierdie transaksies akkuraat aan te teken om behoorlike finansiële rekords te handhaaf en belastingnakoming te verseker. Nulkoers en vrygestelde items, hoewel nie onderhewig aan BTW nie, vereis steeds noukeurige aantekening. Dit verseker akkurate rapportering en help om hierdie transaksies van standaardkoerstransaksies vir belastingdoeleindes te onderskei. Nie toelaatbare items is uitgawes wat nie vir BTW geëis kan word nie. Behoorlike klassifikasie in joernale is noodsaaklik om foute in BTW-eise te vermy en voldoening aan belastingregulasies te handhaaf. En ten slotte, die verantwoording van BTW oor verskeie transaksies is noodsaaklik vir akkurate belastingverslagdoening. Begrip van die verskille tussen standaardtarief, nultarief, vrygestelde en nie toelaatbare items verseker voldoening aan BTW-regulasies. Dankie vir u aandag.